Goeiedag, Parashah 24 of gedeelte 24, nuwe boek. Vayikra het geroep. Ons gaan saam bestudeer hierdie week in Levitikus 1 vers 1 tot Levitikus 5 vers 26. En in die Haftara, Jesaja 43 vers 21 tot Jesaja 44 vers 23. In die Parashah of Nuwe Testament, Hebreërs 10 vers 1 tot 23, Hebreërs 13 vers 10 tot 15 en Matteus 5 vers 23 tot 30. Welkom by die derde boek in Abba Vader se woord. Ek het altyd gedink die boek Levitikus handel oor die Levitiese rituele en is spesifiek geskryf net vir hulle. Maar Papa God het my kom leer, sy skrywe in Levitikus gaan meer oor die feit dat hy my en jou roep. Hy roep ons, ja. Hy roep ons as 'n heilige priesterdom. Abba Vader roep ons na 'n shema leefstyl van intimiteit. 'N ouer Hebreëse naam vir hierdie week se gedeelte of parasha was genoem die instruksies van die priesterskap. Maar vandag word dit genoem Vayikra, want in Levitikus 1 vers 1 staan en Yahweh het Moses geroep en met hom gespreek uit die tent van samekoms. Geroep is die Hebreëus Vayikra. So die boek Levitikus beskryf sommer dadelik die offerdiens en die pligte van die priesters. Wie is die priesters vandag? Wel, in 1 Petrus 2 vers 9 tot 10 sê, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys nie, maar nou bewys is. Ek en jy is Abba Vader se priesters vandag en hy roep ons om diensbaar te wees in sy koninkryk. Wat van jou? Sal jy diensbaar wees in sy koninkryk? Abba Vader leer ons meer oor sy vasgestelde tye, oor heiligheid en oor sy instruksies rakende verlossing, geloftes en tiendes. En dis nogal 'n mondvol. Levitikus word ook Abba Vader se prenteboek van die Torah genoem, omdat daar soveel uitbeeldings van fisiese aktiwiteite is. Jy sien, Moses het op Abba Vader se opdrag die volk gaan lei uit Egipte. Hy het hulle gelei om gedoop te word, toe hulle deur die Rietsee stap. En nou is Moses besig met die laaste instruksie, en dit is om hulle te leer om alles te onderhou. Presies dieselfde opdrag wat ek en jy het van Yeshua, wat sê in Matteus 28 vers 19, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Moses het volgers van Abba Vader gemaak. Hulle is almal gedoop en nou is Moses besig om die volk te vertel en te demonstreer hoe heilig en afgesonder Kadosh, die enigste lewende God van Abraham, Isak en Jakob is. Moses is besig om hulle en ons te leer oor Abba Vader se instruksies van afsondering en heiligmaking. En dit is in kort waaroor Levitikus gaan. Ja, Abba Vader roep jou, tabernakelskind. Abba Vader roep jou na intimiteit toe met hom. So in die Torah gedeelte of Parashah vir die week sien ons Levitikus 1 vers 1, die brandoffer. Levitikus 2 vers 1, die graanoffer. Levitikus 3 vers 1, die maaltydoffer. Levitikus 4 vers 1, die sondeoffer. Levitikus 5 vers 1, die skuldoffer. En vers 14, offers met herstel. In die haftera-porsie van hierdie week hoor ons duidelik die hartseer in die stem van Abba oor sy kinders wat ontrou aan hom geword het. Maar buiten dit alles is Israel en ek en jy Abba Vader se klei in sy hande wat hy gevorm en gevou het met 'n spesifieke doel. Ja, ons is aan mekaar geweef met 'n baie spesifieke roeping en niks kan dit verander nie. En die vraag is, tabernakelskind van Abba, leef jy Abba se roeping vir jou lewe? So hoor gou waaroor gaan die Haftara in die week se gedeelte. Jesaja 43 vers 1, jy behoort aan hom, jy is syne. Jesaja 44 vers 1, Abba sal jou seën. Hy sal sy seën uitgoed giet op jou kinders. Jesaja 44 vers 9, geen afgodsbeelde. En dan vers 21, Abba het jou gemaak, jy is sy dienaar. Abba Vader, ons Skepper, sê in Jesaja 43 vers 1, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos, ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne, jy behoort nie aan jouself nie, nee, jy is syne.
Selfs Yeshua bid in Johannes 17 vers 6 tot 9 en sê, Vader, ek het die naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar. Nou weet hulle dat alles wat u my gegee het van u kom, want die woorde wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee en hulle dit ontvang en waarlik erken en dat ek van u uitgegaan het en hulle het geglo dat u my gestuur het. Ek bid vir hulle, ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat u my gegee het, omdat hulle aan u behoort. Tabernakels kind van Abba, jy behoort aan hom. En Abba Vader se woord is juis ons handleiding van hom af, die vervaardiger, aan ons die verbruiker. So in hierdie handleiding van Abba Vader leer ons presies hoe om dit te doen waarvoor hy ons geroep het. Yeshua het ons kom wys, hy is die lewende woord, want is belangrik vir Abba Vader dat ek en jy die droom lewe wat hy vir ons het en dat ons suksesvol is, want sukses is belangrik vir enige vervaardiger wat 'n produk maak. Vat byvoorbeeld my selfoon. Op elke selfoon is daar 'n vervaardiger se naam op. In my geval byvoorbeeld is die logo van die vervaardiger op my selfoon Apple. Apple se teken of logo of die beeld is op die selfoon. En voordat die logo op die selfoon geplaas is, was die selfoon eers beplan. Nadat hy geskets en deeglik beplan is, is hy gemaak. En terwyl hulle die selfoon maak, is daar baie funksies in die selfoon ontwerp en ingebou sodat hy presies sou doen waarvoor hy beplan of ontwerp was. Nadat hy gemaak is met al die funksies wat die vervaardiger wou gehad het binne in hierdie selfoon, het Apple seker gemaak dat alles wat die selfoon suksesvol sal maak, is gelaai en dat alles perfek werk. Apple sit die selfoon dan in 'n boks en dan in die boks sit die vervaardiger nog iets, 'n handleiding. Die handleiding beteken die vervaardiger se denke op papier. Nou, as jy nog nooit na handleiding gekyk het nie, voorop die boks staan, voor die produk gebruik word, lees die handleiding volledig. Of gewoonlik staan daar in Engels, read me fully. Dan in die handleiding word presies vir my en jou vertel wat al die funksies van die selfoon is. Daar staan presies waarvoor kan jy hom gebruik en hoekom Apple hom gemaak het. En Apple is dan trots op sy produk en gee dan al die nodige advies om dit te doen waarvoor hy gemaak is. Daar is ook sekere moets en moenies of instruksies wat geonderhou moet word vir die waarborg op die produk. En let wel, die sukses van die selfoon is belangrik vir die reputasie van Apple as maatskappy. So die produk is baie belangrik vir die vervaardiger. En Abba leer my in hierdie week, ek en jy is sy produk, want Abba Vader het ons volgens sy beeld geskape. Voordat Abba Vader ons egter geskape het, was daar 'n plan en 'n droom vir my en jou lewe. En toe het Abba Vader ons handmade gemaak en sy asem in ons geblaas met al die nodige gawes en talente sodat ons suksesvol kan wees vir die drome, die plan wat Abba Vader vir ons het. Abba Vader het alles in ons perfek gemaak en gesê dit is tof of dit is goed. Tof wat beteken volgens skepingsdoel. Goed is die Hebreë woordjie tof en tof wat beteken volgens skepingsdoel. Ja, Abba Vader het ons vervaardig volgens sy beeld. En die eerste ding wat Abba Vader op ons gesit het, is sy beeld. Dan het Abba Vader vir ons 'n handleiding gegee wat presies vir ons sê wat se funksies binne in elkeen van ons is. Daar word ook in die handleiding Abba se woord vir ons vertel hoekom ons gemaak is en wat dan ook sê hoe belangrik hierdie handleiding vir ons is. As ons nie die handleiding gaan lees en bestudeer nie, gaan ons ten gronde gaan weens 'n gebrek aan kennis. As ons die handleiding, Abba Vader se woord, lees en leer ons die karakter van ons Skepper ken. Daar is moets en moenies en stappe wat ons presies wys hoe al die funksies binne in ons werk en hoe ons moet funksioneer vir His glory. As ons dan in Yeshua Messie, die Seun van God, glo en in verbond leef met Abba Vader, volgens sy voorskrifte uit liefde uit, is daar ook vir my en jou 'n waarborg van die ewige lewe. Ek en jy is perfek geskape met alles binne ons, vol genade vir die droom wat Abba Vader vir elkeen van ons het.
Jy sien so baie gebruik ons die stopperlosie van die selfoon in die lewe en sien ons nie hoe tik die 86,400 sekondes wat ons as 'n geskenk kry verby elke dag en gebruik nooit die selfoon waarvoor hy regtig geskep is nie. Ons gebruik net die stopwatch op die selfoon en dis nie waarvoor hy regtig geskep is nie. Waarvoor is die selfoon geskep? Die selfoon se hoofdoel is om te bel. Net so voor ons by ons opdrag uitkom, is ons geskape om met Abba Vader te praat. Hy roep ons as intercessors, om saam met hom te wandel in intimiteit en ons kan met hom, ons kan hom ken in alles, want hy sê so. Ons handleiding sê in Spreuke 3 vers 6, ken my in al jou weë, dan sal ek jou baie gelyk maak. Jy sien Tabernakels kind van Abba, die boek Levitikus is nie 'n boek wat ek en jy moet uitskeer uit ons Bybels nie. Nee, dis presies wat die fan vir jou sê om te doen. Nee, hierdie boek bevat beginsels en opdragte van hom om in intimiteit en in teenwoordigheid van Abba Vader te bly en nie net in en uit sy teenwoordigheid te beweeg nie. Hoor gou wat sê Abba Vader in Jesaja 43 in hierdie week se gedeelte. Jesaja 43 vers 21 tot 25. Abba sê: "Die volk wat ek vir my volk wat ek vir my geformeer het, hulle sal my lof verkondig. Nogtans het jy my nie aangeroep, o Jakob, dat jy jou vir my sou vermoei het nie. O Israel, jy het vir my nie gebring die kleinvee van jou brandoffers nie, en met jou slagoffers het jy my nie geëer nie. Ek het jou geen oorlas aangedoen met spysoffer en jou nie vermoei met wierook nie. Jy het vir my geen kalmoes met geld gekoop en met die vet van jou slagoffers my nie verkoop nie, maar jy het my oorlas aangedoen met jou sondes, jy het my vermoei met jou ongeregtighede. Ek is die wat jou oortredinge uitdelg om my ontwil en aan jou sondes dink ek nie." So Abba Vader sê, al het jy hom nie in die waarheid en in gees aanbid nie, en al het jy hom nie in oorlas aangedoen, moet jy jou sondes en al het jy hom vermoei met jou ongeregtighede, is dit nog steeds hy wat jou oortredinge uitdelg om sy ontwil en aan jou sondes nie dink nie. Hoekom? Want jy behoort aan hom. Jy behoort aan hom, kind van God. Jy is syne. So om oor te ponder, hoekom nou weer het Abba Vader vir Moses gestuur om sy volk te gaan verlos in Egipte? Of hoekom het Abba Vader sy enige gebore seun gestuur om my en jou te kom verlos? Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Vader, U is die koning van my hart en ek loof en ek prys U. Vader, ek behoort aan U. Met my alles wil ek U dien en U eer bring. Vader, vergewe my as ek U teleerstel en U koninkryk skade doen. Papa God, kom leer my om U te laat glimlag in alles wat ek doen. Vader, ek wil nie 'n plastiek verhouding hê met U nie. Ek wil U in intimiteit ken. Ek wil U stem hoor en saam met U wandel dag en nag. Meer en meer van U, Papa God. Ek bid dit alles in Yeshua Messias se naam, die seun van Yahweh. Amen. Shalom. Goeiedag tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebookblad en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy 'n shalom dag hê. Shalom.